Dis koffietyd by die rots saam met Frik Weideman. Goeiemiddag geseëndes. Ek vertrou dit gaan sommer goed met elkeen dat jy gesond, gesalf en geseënd is in die wonderbare naam van Meester Yeshua. Ek wil net kom dankie sê vir al die Mefibosets. Ek kry boodskappe in die week om te sê Frik, my lewe is twisted, my lewe is gedraai en dit is wie ek is en jy het met my gepraat. Nie wat, ek het niks gedoen, ek is net die boodskapper. Die woord het met jou gepraat. Die gees van die lewende God het jou kom roep, soos wat Dawid die opdrag gegee het vir Siba. Gaan haal Mefiboset. Is daar enige iemand aan wie ek nog moet guns bewys op grond van my verbond? Ek en jy staan in 'n verbond. Ek en jy staan in hierdie absolute verhouding met Meester Yeshua. Hy het sy lewe vir ons afgelê, sodat ek en jy kan terugkom na die paleis, kan terugkom om die gawe van die ewige lewe te hê. Hy sê sodat ons saam met hom kan regeer in hemelse plekke. En daar's baie Mefibosets daar buite en in my lewe was ek ook op 'n stadium krippel en ek was op 'n plek gewees van lodebar waar ek nie met myself kon kommunikeer nie. Hier's ek reg, maar hier het ek 'n probleem. Hier het ek 'n probleem in terme van om in aksie te kom, om vorentoe te beweeg. En dan die tweede gedeelte van Mefiboset is, weet hy lê op 'n plek, hy's gestrip van sy kroon, hy's gestrip van sy leierskap, hy het eintlik toegang tot die paleis. Maar hy lê op 'n plek van krepeelheid en afhanklikheid. En hy wil uitroep, maar dis wat ek moes bereik het. En ek het dit nie bereik nie. Ek kon al daar gewees het, maar ek is nog hier. Wat maak ek hier? En ek dink, een goeie Shabbat sit Dawid en Mefiboset, want Dawid sê vir hom, ek sal na jou kyk. Kom sit jou voete onder my tafel op grond van my verbond, wat ek met jou pa Jonathan gesluit het, sal ek dit honor. Ek sal dit nakom. Dit is belangrik, mense, dat ek en jy sal snap, wat is die verbondskondisies met ons hemelse Vader? Ek en jy wandel in verbond, en ons moet gaan kyk, wat is die verbondskondisies? Anders het ons nie toegang tot die paleis nie. En eintlik het ek en jy die regmatige reg vanweë die bloed van die lam, vanweë genade en vanweë sy onaspeurlike liefde, het ek en jy toegang tot die paleis. Ons het toegang tot die bruidstafel, die bruidegom wat Meester Yeshua is, ek en jy is die bruid en ons is genooi na die bruilofsgeleentheid. Openbaring 21 en 22. En ek dink dat hierdie is Mefiboset deel 3, dat Dawid en Mefiboset het op 'n stadium, nadat hulle geëet het, het hulle so 'n bietjie gesels en ek dink Dawid vra vir hom, Mefiboset, wat het gebeur met jou? Hoekom lyk jy so? Wat het dit in jou lewe kom doen? Ek bedoel, hier sit ek, ek is die koning van Israel, maar eintlik moes jy gesit het. Maar Vader het anders beteken, hy het Samuel die opdrag gegee nadat jy oupa droog gemaak het en oupa het gewandel in wederstrewigheid en hy het gewandel. Ek het jou oupa geken en hy het so gewandel. En nou lê daai saad in jou. En daai saad kom deur Jonathan en dit kom lê in jou. Dis daai generasie ding. Mefiboset, nou, wat het met jou gebeur? En Mefiboset kyk hom in die oë. Dis maar my eie storie. En ek dink daar loop 'n traan by sy oog uit en hy sê, weet jy wat, my heer Dawid, koning Dawid, hy sê, iemand het my laat val. Iemand wou goed doen in my lewe, maar het my laat val. Somebody dropped me. En ek is teleurgesteld. Ek was 'n klein seentjie gewees en ek kan dit nog onthou. Ek kan onthou die chaos, die verwarring. Ek kan onthou die angs in die oë van my oppasser. My oupa's doodgemaak op die slagveld en gelyktydig ook my pa. Nou praat hy met Dawid en hy sê vir hom dat ek het nog gesien hoe bars die deur oop en hoe hardloop hierdie vrou wat na my omsyk en sy tel my op en sy hardloop en sy val oor iets en sy laat my val. En ek val toe op my twee voete en al toe my voete is gebreek. En sedertdien is ek verlam. En ek word vergete by 'n plek van lodebar. En niemand dink aan my nie. Hier binne my weet ek is 'n koning. Maar ek het disfunksionele optrede in myself. En ek het begin aanvaar, maar dis maar wie ek is. Ek is gekondisioneer deur die lewe. Dis maar wie ek is. Ek het my selfrespek verloor. Ek het ook vir die gesê toe ek in die paleis kom, wat doen u teenoor my? Ek is dan 'n dooie hond. Ek is beledig, ek is gevloek, ek is geskop, ek is gespoeg in die gesig. My lewe is totaal verdraai gewees. Nou praat Mefiboset met Dawid. En nou vandag praat ek met jou. So wat het jou benadeel? Hoekom is jy nog by 'n plek
van geen kommunikasie. Kom as jy nog by 'n plek van waar jy eintlik dit moes bereik het en jy het nog nie bereik nie. Iemand het my laat val. En dit kan wees op jou tydslyn gebeur. Dit kan wees waar jy dalk miskien in 'n ouer huis groot geword het en pappa, mama het hierdie goed nie geweet nie. So moenie vir hulle kwaad wees nie. Inteendeel, vergewe hulle en spreek hulle vry. Jy het dalk groot geword in 'n disfunksionele huis waar jy moes geveg het vir aandag. En al het jy verkeerde goed gedoen, jy het negatiewe aandag gekry, ten minste het jy aandag gekry. En dan het daar goed gebeur op jou tydslyn, emosionele gebeure, soos teleurstellings of selfs ongelukke of goed wat gebeur het in jou lewe wat jou laat val het. En daar is baie mense met wie ek berading doen en bevryding doen en met wie ons gesels wat lyk soos Mefiboset. En as jy daai gesprek met daai mense, dan kom jy agter die defek, dan kom jy agter hulle is gestrip van alles. En hulle verkies dan om te lê by lodebaar, want die lewe het hulle gekondisioneer. Dis maar die lewe. Want iemand het my laat val. Iemand het 'n leebelofte in my gemaak. Iemand wat na my moes gekyk het, het my benadeel. Iemand wat ek vertrou het in 'n ouerlike figuur of wat ook al, 'n onderwyser of 'n onderwyseres. Iemand wat my moes opgepas het, het my laat val. Het met my gepeter. Het hierdie goed vir my gesê. Het dit gedoen in my lewe. Daar is soveel mans en vrouens met wie ek deel wat gepeter was as 'n kind. Hulle sit maar daai emosionele wonde en hulle kom nie oor dit nie. En dit veroorsaak hierdie innerlike krepeelheid waar mense nie kan opstaan nie. Hulle vertrou niemand nie. En hulle stap nog met daai krepeelheid en dit is wat Mefiboset laat val, daai gebrokenheid het hom gestrip van sy posisie, van sy gesag en sy autoriteit. En vandag Mefiboset deel 3 is dit belangrik dat ek en jy hieroor kan gesels, dat ek hier nie oor kan kyk, want dit het jou posisie kom benadeel, dit het jou krepeelheid laat veroorsaak. Dit het veroorsaak dat jy ander blameer vir die disfunksionele besluite wat jy neem, want jy het gedink, dis maar die lewe, dis maar hoe dit werk. En vandag by koffiedייט gaan my hart uit vir jou, en ek wil saam met jou bid. En ek wil jou help, soos wat Dawid die opdrag gegee het vir Siba om jou om Mefiboset te gaan haal. Het ek hierdie begeerte om jou te help en my hart gaan uit vir jou as jy deur daai trauma, deur daai trauma hekke. En nou sê Dawid vir hom: "Mefiboset, maar nou is jy in die paleis." Hy sê dis ek is in die paleis, jy's reg. Maar ek is nog steeds afhanklik. Ek is uit lodebaarheid. Ek sit in jou tafel, in die koninklike tafel. Maar ek sukkel om uit lodebaarheid te kom. Hier en hier is ek nog in lodebaar. As 'n vol van my gebrokenheid, as 'n vol van my tydslyn gebeure, as 'n vol van die feit dat iemand het my laat val. Iemand het my laat val, heel waarskynlik op die jong ouderdom waar ek verval het in pornografie. Iemand het my laat val waar ek blootgestel was aan dwelms of aan sigarette of selfs aan dobbel. Iemand het my laat val wat my blootgestel het en dit was my keuse. Ek het ingestem daartoe, ek het net sowel gesê het, nee, maar nou is ek hier. Ek is nou in die paleis, maar ek sukkel om uit te kom uit lodebaar. Ek sukkel om uit te kom uit Egipte. En baie keer in my lewe draai ek nog om en ek drink die water van Moab. En ek sukkel om uit Babylon uit te kom. Ek is hier. Ek is in die paleis. Baie mense lees dan meer Bybel. Bid meer. Gaan meer kerk toe. Woon mannegroepe by. En kyk waar hulle kan betrokke raak by bidure en. Maar hier binne is daar nog 'n krepeelheid. En ek hoop vandag by koffietyd Mefiboset deel 3. Kyk jy jou gebrokenheid vandag in die oë. Daai emosionele skaars, daai wonde wat jy saamdra in jou lewe, wat disfunksionaliteit veroorsaak, wat dalk miskien die eie ek laat voorkom, wat dalk miskien ontgaan of ontaard, ekskuus, in narcisme. Wat dalk miskien ontaard in die eie ek en selfgesentreerdheid. En nou is jy in 'n performance buis en nou want jy wil aanklank hê en jy wil hande klap kry want iemand het jou laat val. En jy het dalk vir jouself gesê, maar dit gaan nooit weer gebeur nie. Nou sê Dawid van, Mefiboset, maar as jy nie bly is in die paleis nie, ja, ek is bly. Maar wanneer ek wakker word in die môre, net voor ek gaan slaap, dan besef ek, maar ek is nog steeds in lodebaar. Ek het hulp nodig. En dis hoekom ek afhanklik is van die Heilige Gees. Ek sukkel om uit te kom uit Egipte. Ek sukkel om uit te kom uit my verslawing. Ek sukkel om uit te kom uit my bondage. Ek sukkel om uit te kom aan dobbel. En ek praat met baie mense, jy hoor dit. En daai gebrokenheid strip my van my koningskap.
Daai emosionele wonde strip my van wie ek eintlik moet wees. Ek moes daar gewees het. Maar ek is nog hier. Ek lê hier in lodebaar. En baie mense dra hierdie wonde saam vir 'n leeftyd. As 'n volg van tydslyn gebeure, as 'n volg van iemand het my laat val. Somebody dropped me. Mense, ek hoop dit maak vandag vir jou sin by koffietyd. Want hier binnekant sit daardie mense met lodebaar. Want die oomblik as daar druk kom, kan hulle of skree, die mond gaan oop en hulle skree, of hulle onttrek en hulle praat nie en dis gevaarlik. Skree is gevaarlik en onttrek is gevaarlik. En dis hoekom die woordjie in Galasiërs 5:22 so belangrik is om die vrug van die gees in jou lewe te hê wat uiteindelik uitspoel na selfbeheersing. En lodebaar veroorsaak, en die feit dat ek gedrop is, die feit dat ek laat val het, lang terug in my lewe as gevolg van goed wat op my tydslyn gebeur het. Dit kon gebeur het voor skool, dit kon gebeur het tydens skool, dit kon gebeur het in my grootwordjare, dit kon gebeur het in my huwelik of in my finansies, dit kon dalk miskien gebeur het in 'n klomp ding. En vandag is ek disfunksioneel. En ek is betrokke met dit en ek is betrokke met dat en dit maak my krepel, want ek kan nie van dit ontslaa raak nie. Mefiboset, kom sit aan my tafel, dat ek met jou kan praat, want ek sien jy steeds gebroke. Jy is mooi aangetrek in die buitenkant, maar in die binnenkant is jy steeds gewond. Ons huil in die binnenkant, nie meer in die buitenkant nie. So mense, gelukkig is al die Mefibosets wat my insluit. Ek was ook in 'n mate 'n Mefiboset. Gelukkig kan ons aan die tafel kom sit. En die feit dat ek en jy die tafel kom sit, beteken ons het dit gemaak. Halleluja. Ten spyte van, ek is op 'n plek van geen kommunikasie. Ek is op 'n plek waar ek gestrip is van my koningskap. Ek is op 'n plek waar ek toegang het tot die paleis, maar my gesindheid is verkeerd. Ten spyte van die feit dat ek is gestrip van my potensiaal. As gevolg van dit, sit ek aan die tafel. Dis genade. Dis verbond. Dis wat meester Yeshua kom doen het. So ek weet nie hoe lyk jou lewe nie. Ek weet nie waarmee jy besig nie. Ek weet nie hoe lyk jou verlede nie. Ek weet nie wat jou seer gemaak nie. Ek weet nie wat jou gedrop nie. Ek weet nie wat jou laat val nie. Maar een ding weet ek. Ek en jy sit aan die tafel. En hierdie tafel is die tafel wat gedek is vir my en vir jou. Luister mooi. Die tafel word gedek in die teenwoordigheid van my vyande. Wat is jou vyande? Disfunksionaliteit, dwelms, pornografie, selfhaat, selfveroordeling. Ek en jy sit in die tafel en my vyand is. Niemand hou van my nie. Ek is 'n verwerpeling. Ek is 'n bedelaar. Ek het innerlike stres. Ek het innerlike gebrokenheid wat my kom strip het van alles. Jy sit vandag in die tafel. Halleluja. En by koffietyd vandag is dit my begeerte dat jy dit sal snap. Dat jy weer in jou posisie sal kom. Nie net uiterlik nie, maar ook innerlik. Dat daar 'n verandering vandag plaasgevind het in jou lewe deur die inspraak van die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees. Mense, ons laaste Mefiboset deel 4 mag jy nie mis nie. Jy mag dit nie mis nie. Want dan is die tafel gedek vir my en vir jou. En dis my begeerte. Dat jy kom vanaf 'n plek van krepelheid, van bedelaar. Waar jy gaan hal word, so iemand het jou nie vergeet nie. Die gees van God sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. En dan moet hy jou Abba, dan moet hy jou dra om in die paleis in te kom. Jy sal inkom. En vandag, kom maak jy oop teenoor Dawid. Vandag kom maak jy oop teenoor Vader, om te sê, maar Vader, daai persoon het my seer gemaak. Vergewe hom en spreek vry. Al ken jy nie meer sy naam nie. Vader sê net, Vader, jy ken die omstandighede. Jy weet waardeur ek is. Ek spreek daardie persoon, daardie onderwyser, my ouers, my broer, my suster, my vrou, my man. Ek spreek hulle vandag vry in die naam van meester Yeshua, sodat jy kan skoon kom. En nou, Mefiboset deel 4 word jou tafel gedek. Mense, baie dankie. Dankie dat jy ingeskakel was by koffietyd. Mag die vrede van Skepper lewende God met elkeen wees. Tot 'n volgende keer. Van my kant, Shalom.